Goeiedag, welkom bij die nieuwsbulletin van Hoërskooltuine. Ek is André Buys, die hoofseun van Hoërskooltuine. En ek is Sanmarie Akkerman, hoofdochter van Hoërskooltuine. Ek wil graag baie dankie sê aan al die matrieks wat hierdie jaar met soveel deernis en passie aangepak het. Dit was nie noodwendig die perfecte omstandighede nie, maar ons het beslis die beste daarvan gemaakt. En dan net baie sterkte aan al die matrieks met die rekord en eindeksamen wat nou voorlê. Ons weet julle gaan een groot sukses daarvan maak. So met dit gesê, het ons baie opwindende nuus vir julle vandag. Die resultate is in. Die nuwe tuine raad vir 2021 is pas gekies. En ek seker julle brand van nieuwsgierigheid. So kom ons skakel oor na die onderhoof leiers wat dan die name vir ons gaan aankondig. Goeiedag, ek is Misha Snyder. Ek is Melissa Kotse, onderhoofdogters van Hoërskooltuine. En ons wil graag nou die nuwe tuinraad seuns van 2021 aankondig. Alex Nel, Bonnie Stimi, Calvin Jordaan, Shaul Grobler, Damien Brits, Donald Musitu, François van Donder, JC Gravett, Jandre Ellis, Johan Engelbrecht, Jonathan Derksen, Letabo Dumbeni, Malcolm van Rooyen, Nayden Visser en laastens Rowan Fury. Hiermee wil ons ook graag ons mede onderhoof seuns aan die woord stel. Kom ons doen dit. Baie dankie, mis julle. Goeiedag, deerders van Hoërskooltuine. Ons is die onderhoof seuns, Simon Hodson, Sheldon Kroukamp. En hiermee gaan ons die dogtersleiers van 2021 bekendstel. Adele Loubser, Alicia Kombrink, Amorei van Tonder, Amy Lee Estreize, Andri Fourie, Bridget de Beer, Christine van Skoor, Janelle Arlou, Elandri van As, Jaydeen Steenkamp, Karin Sutton, Kayla Smit, Kayla van der Merwe, Larissa Swartz, Letabo Mashaba, Linmarie Barnor, Marinda Piens, Melissa Stander, Monshel Hutchinson, Raitu Ramabula, Senya Smit, Zanel Bota en Zeldien van Niekerk. Baie geluk aan iedereen elk van julle en ek bied julle die beste voorspoed vir 2021 en laat alle eer aan God. Mag God julle lei tot in die volgende jaar in en hiermee skakel ons oor terug na Sanna en André. Ons wil graag baie dankie sê aan al die onderwijsers wat ons so bygestaan het hierdie jaar met uitmuntende onderrig. En baie dankie dat julle ingeskakel het vir ons eerste en laaste uitsending. Goedheid en guns. Van die hoofleiers en tuinraadgroep van 2020.